En voorzitter, als ik ons lees elke dag die courante, en dan zien ons dinge wat ons haren laat reg opstaan. Ek het daar in die verwerksdokumente, is daar een afdruk van gisterse courant, wat sê verdachte dalk ook by vroeë marteldood betrokke. Nou beeld, hulle sê daar beeld het betrouwbaar verneem dat Noremi op haar rol uit was en dis in die tronk en nie in politiecelle nie aangehou moes wees nie. Nou hierdie besondere persoon het rukkie gelede uit politieaanhouding ontsnap en hy het, is nou karbuikwit verbind met 'n baie wrede marteldood. Bewering word op hierdie stadium gemaak, maar hierdie persoon moes nie eens in politieaanhouding gewees het nie, hy het op haar rol uit. Dieselfde incident word ook gedek op die onder die courant uitknipsel politie kon plaasmoord voorkom, meen boere. Die gedagte wat daar uitgespreek word, hulle sê die dubbele plaasmoord sou nie plaasgevind het as die polisie hulle werk gedoen het nie. Die gedagte is, hulle sê 'n boer het om 11:00 die oggend die polisie geskakel en gesê hulle weet waar hierdie persoon is. 2:00 die middag het die polisie nog nie opgedaag nie, hy het weer geskakel en om 2:30 die middag het hulle opgedaag. Toe was die besondere meneer Noremi reeds weg gewees en het lyk dat 3:00 later is hy verantwoordelik vir wrede plaasmoord. Punt wat ek wil maak is daar, vandaagliks lees mens hierdie type berigte in koerante en dan vra mens net maar wat gebeur in die praktyk en dit is vir my baie duidelik dat die publiek baie groot rede tot kommer het. Die polisie is die entiteit wat gewoonlik maklik onder skoot kom. Dit vat 'n paar koerantberigte soos hierdie en mense wat sê die polisie vat lank om by 'n misdaad toneel op te daag of hulle doen hulle werk behoorlik nie en dan sê ons dis waarskynlik waar want ons het al so baie van hierdie berigte gehoor. Die aanklaers en dit wat daar binne in die hof gebeur word gewoonlik nie so kwaai aan die groot klok gehang nie. Nou my doel is nie om die polisie te kritiseer nie, inteendeel ek glo die strategie wat die burgerlikes behoort te gebruik is om die polisie die champions te maak. Dit help nie mense kritiseer hulle nie, mense moet maar dit help ook nie by so 'n beraad soos hierdie maak ons asof daar nie 'n probleem is. Doel is ook nie om aanklaers te kritiseer nie. Ek dink hulle doen baie goeie werk, maar dat daar ook gevalle is waar die publiek of slagoffers se regte nie behoorlik beskerm word nie. Dit is beslis ook waar. Ek kan nie miskien die eerste geval waarna ek net kortliks wil verwys van en dit is die tipe ding wat ongelukkige gelowe gebeur. Ongeveer 2 jaar gelede sit ek in Boksburg se streekhof en wag vir 'n saak om aan te kom en op daardie stadium word 'n verhoorsaak geroep waar 2 beskuldigdes opgeroep word. Daar's 'n debat tussen die aanklaer en die verdedigingsadvokaat. Die staat vra vir 'n uitstel. Die verdedigingsadvokaat sê nie maar sy kliënt is nou lank in aanhouding om te reg op spoedige verhoor en die rede waarom die staat vra vir die uitstel is omdat die staat in die verdediging het gevra vir afskrifte van getuieverklaringe en in die 3 weke wat die aansoek skriftelik ingedien was, is dit nog nie verstrek nie. Die landemers vra vir die aanklaer, maar hoekom gee jy nie hierdie nadere besonderhede? En die aanklaer se antwoord is, ons het nie fotostaatpapier nie. Die landemers sê, ek kan nie mense in aanhouding hou nie en daar is bepalings in die strafproseswet wat dit ook baie duidelik stel en die landemers skrap die saak van die rol. Die wat dit veral belangrik maak is, Boksburg Hof waar hierdie insident plaasgevind het, het in daardie selfde jaar 'n toekenning gekry vir die beste hof in Gauteng. So as ek vir julle sê dit kan in Boksburg gebeur, dan kan ek vir julle sê dit kan ook op enige ander plek gebeur. Wat die situasie verder mense laat bekommer is, ek stap die dag uit die hof uit en ek kry 'n ou persoon en sy vrou, manspersoon, sy vrou daar buite en hulle is duidelik hewig ontstel. Ek vra hulle wat gaan aan. Hulle sê maar ons is die klaars in hierdie saak. Hulle sê ons is by ons huis beroof. En hulle sê hierdie twee ons wat nou hier uitstap, ons het hulle uitgeken op 'n uitkenningsberaad. Hulle weet presies waar ons woon en ons glo dat ons vanaand doodgemaak gaan word. Nou jy moet dan met 2 ou mense gaan argumenteer wat hulle in daardie situasie bevind en die teleurstelling om te dink dat omdat daar nie fotostaatpapier is nie kan hierdie saak nie aangaan nie. Jy moet jouself ook indink die emosionele opwelling, die voorbereiding van ons gaan môre hof toe en ons gaan môre in kontak kom met ons aanvallers
en die anticlimaks wat daarmee gepaard gaan. Die teleurstellende aspect is dat ek neem toe die twee personen na Germiston se georganiseerde misdaad eenheid wat die besondere misdaad ondersoek het, en ek sien die bevelvoerder daar verduidelik aan hom die situasie, en hy sê vir my, wat stel jy voor? Ek sê, hierdie persone moet in een getuiebeskermingsprogram opgeneem word. Hy sê, nee, hulle kan dit nie doen nie. Ek sê, nou, wat is jou voorstel? Hy sê, gaan sien die bevelvoerder van Boksburg Noord waar die mense woon. Toe die bevelvoerder daar sien en van die situasie skets, toe sê hy wel, die beste wat hy kan doen is, hy kan elke 6 ure kan hy een patrollie daar verby stuur by hulle huis, en dan kan hy nou daarom kyk of hulle nog in orde is. Die goeie nuus is dat ek het CHAP gekontak, en hierdie twee persone was nie eers lede van CHAP nie. Ek het die situasie aan hulle streekbestuurder verduidelik, en hy het gewapende wagte vir die volgende 2 maande het hy by hulle huis geplaas sonder enige koste om vir hulle 'n bietjie gemoedsrus te gee. Die situasie raak slechter. Dit het my 2 maande gevat van voortdurende druk op die staat om hierdie 2 persone weer te laat arresteer. Nou die persone kom uit Zimbabwe uit, hulle het al hulle bates daar te gelde gemaak en vir die dame 2 baie mooi diamantringe gekoop. En die situasie is dat sy het, hulle is gesien by East Rand Mall waar hulle koffie gedrink het hier in Lovers, want die man en sy vrou, meneer mevrou Turner, het die persone langs hulle gesien wat hulle later aangeval het, en besef, hulle het hulle daar by die tafel gesien. En toe hulle uiteindelik by hulle huis kom en in hulle sekuriteitskompleks inry, toe hardloop die 2 rowers daarin. Mevrou Turner ly ernstig aan arteritis, hulle het haar vingers omtrent gebreek soos wat hulle haar ringe van haar vingers af probeer kry het, en het haar gewelddadig met 'n vuurwapen oor die kop geslaan, en toe haar ou man haar probeer help, is hy ook oor die kop geslaan. Uiteindelik toe die saak weer op die rol is, toe sê hulle vir my, maar hulle het vir die polisie ook gesê dat daardie rowers is te sien by die winkelsentrum, en die persoon het hulle gevolg, en daar sal kameras wees, en die polisie, hulle die polisie attent gemaak op die kameras, want ek weet nou, die beskuldigde sal natuurlik die uitkenning by die uitkenningsverhale gaan aanval. Toe ek met die kompleksbestuur kontak maak en vra waar is die videomateriaal, toe sê hulle nie, die polisie het vir hulle gesê dat in die lig van die positiewe uitkenning kan die videomateriaal vernietig wat gebeur het. Die punt wat ek vir u maak is, daar gebeur snaakse dinge wat deurlopend 'n ernstige effek het op die effektiewe ondersoek en vervolging van mense. En dit is hierdie, dat elke een van die goedjies lyk na 'n klein komponent, maar die kumulatiewe effek van elke ou wat net argeloos sy werk doen of onakkuraat sy werk doen, is dat daar uiteindelik kriminele loskom en mense inderdaad, en dit is 'n belangrike punt wat ek wil maak. Ons praat hier van slagoffers van misdaad. Ek wil die beskuldiging maak en sê, 'n slagoffer is 'n dubbele slagoffer. Hy is ook 'n slagoffer van die systeem. As die systeem ontwerp is om sy belange te beskerm en die systeem val om, dan ek dink dit veroorsaak ook 'n addisionele negativiteit by die publiek om te weet, maar ons het die vraag gesien gevra, hoekom word so min of hoekom is daar so baie misdrywe wat nie aangemeld word nie? Dit is wat klaarblyklik omdat die persone, lede van die publiek, hulle vertroue in die howe of in die polisie verloor het. Dis 'n ernstige aanklag teen ons samelewing. 'N tweede geval wat ek net kort wil noem, ek tree op namens 'n SPAR wat my opdrag gee om 'n moord wat by hulle Willowvale tak in Pretoria plaasgevind het te monitor. Een van hulle werknemers is daar tydens 'n rooftog doodgeskiet. Die doel van hierdie bespreking is om vir u te vertel hoe moeilik dit is om saak te maak. Al is my opdrag, gaan vind uit hoe sterk is die saak, as daar nog ondersoek werk is, help om dit gedoen te kry, as dit wat ook al moet gebeur, sorg dat hierdie saak op die spore kom en dat hy op die spore bly en dat daar ten minste effektiewe vervolging is. Die feite van die saak is, ek besoek die Pretoria se hof en ek oorhandig aan die beheer aanklaar volmagte van SPAR se bestuur, sowel as van die oorledene se vrou, waarna hulle my magtig om namens hulle op te tree. Ek verduidelik vir hulle my betrokkenheid en my bereidwilligheid om te help. Nou die eerste probleem is dat enige aanklaar, en Dr. Jansel waarskynlik my saamstem,
Al kom jy met watse mooi story daar aan by 'n aanklaer en jy sê ek is hier om jou te help, dan dink hy jy is hier om hom te kritiseer. Die feit dat die lid van die publiek of sy prokureur kom navraag doen, het reeds 'n innuendo van ons is ontevrede. So daar's 'n gesindheids, 'n baie ernstige gesindheidsverandering wat sal moet plaasvind. Solank as wat die regsgesag sê, ek begaan nie onreëlmatigheid om vir die ou voor te stel dat hy dalk 'n vragie mag vra.